Hierdie band Simple Plan is een van my gunsteling bands. Is 'n teenage punk band. Jy mag dalk vra, hoekom luister ek na sulke musiek? Jy's nes my vrou, sy vra dieselfde vraag. Maar hierdie oukies is diep seuns. As jy luister na hulle musiek, en hierdie is nie een van hulle grootste hits, Astronaut nie. Maar Simple Plan het agtergekom as 'n klomp jong mense reg oor die wêreld wat eensaam is. Baie van hulle neem hulle eie lewens en hulle skryf hierdie lied in 'n poging om koneksie te maak met hierdie jong mense. Te sê maar daar's baie van ons wat net ronddryf soos astronauts. Maar kom ons kom by mekaar uit. En kom ons maak koneksie met mekaar. Ons wêreld was nog nooit so verbind soos wat dit nou is nie. En ons raak al hoe meer en meer verbind. In die vroeë 60's het sosiale wetenskaplikes begin praat van ons lewe in 'n global village. En wat hulle met ons sê, of vir ons sê met hierdie term is dat hierdie groot wêreld waarin ons leef, het maar 'n klein dorpie geword. Daar is 'n verkrimping wat plaasgevind het as gevolg van ons koneksie deur tegnologie. Ek het 'n vriend en hy vertel vir my hoe sy seun weekliks op sy PlayStation speel saam met kinders in Indië, China en Skandinawiese lande. Ek kon nie eers op baie ouderdom daai lande op die wêreldkaart vind nie. As ek vir my ma gesê het ek wil met 'n seentjie in China speel, het sy my na die dominee toe gevat vir gebed. A global village, alles het verkrimp. Maar hier's die ironie, ten spyte daarvan, is dit die eerste keer in die geskiedenis van die mensdom dat nasies, lande, eensaamheid verklaar as 'n epidemie. Wat is 'n epidemie? Dis 'n versamelnaam vir 'n siekte wat 'n klomp mense het en wat vinnig besig is om te versprei. Die sekretaris van gesondheid in Amerika het verlede jaar gesê that we all suffer from this common pathology, loneliness. 40% van alle Amerikaners is eensaam. In Brittanje het hulle 'n kommissie van ondersoek aangestel. En die bevindinge van hierdie kommissie is dat Brittanje het 'n epidemie van eensaamheid. En daarom het die Britse premier in die begin van hierdie jaar Januarie 'n minister aangestel vir eensaamheid. Hoekom is dit so belangrik om aandag te gee aan eensaamheid? Want eensaamheid maak jou fisies siek. Navorsing bewys dat as jy eensaam is, dan het dit dieselfde impak op jou gesondheid as wat jy 15 sigarette per dag rook. Lande sien dit, dit kos hulle baie geld. Maatskappye word wakker en sien dit. Gaan lees besigheidsjoernaal na besigheidsjoernaal. Alwaaroor hulle praat is, jou werknemers is alleen, hulle is eensaam en daarom neem hulle produktiwiteit af. Groot studies word nou gedoen deur maatskappye. Want hulle mense neem nie meer goeie besluite nie, hulle is te eensaam. Patrick Lencioni, die wêreld se voorste bestuurskonsultant, het meer as 'n dekade terug 'n boek geskryf, The Three Signs of a Miserable Job. En die eerste teken van 'n miserable job is anonymity. Niemand weet van jou nie. Jy's anoniem. Jy gaan elke dag werk toe. Jy sit in jou cubicle, jy doen jou ding, jy kry jou salaris, maar niemand gee om nie. Wie is die eensaamste mense? Wel, dit lyk asof dit mense is onder die ouderdom van 30 en mense bo die ouderdom van 55. Daardie twee groepe is die eensaamste. Enkellopende mense, geskeide mense, mense sonder kinders. Mense wat ateïsties en agnosties is, baie meer eensaam as mense van geloof. Homoseksuele mense baie meer eensaam as heteroseksuele mense. Hoe meer akademies gekwalifiseerd jy raak, hoe meer eensaam raak jy. Moenie te haastig wees om verder te swat nie.
Hoe hoor jij opgaan in jou bestuursvlakke bij jou maatschappij, hoe meer eenzaam raak jij. Daar is geen twijfel nie, dat eenzaamheid het een massieve impact op ons fysische, geestelijke en emotionele gezondheid. MIT in Amerika het bevind dat technologie 3 beloftes maak wat het nie kan nakom nie. En technologie is nie 'n slechte ding nie. Glad nie. Sien, technologie is baie goed als het ons dien, maar het word 'n baie slechte ding als ons technologie begin dien. In die laatste 12 tot 15 jaar is technologie een van die groot mure wat ons opgerig het, wat leidt tot ons eenzaamheid. So die eerste belofte van technologie is, jy kan enige tijd aandag gee aan dit wat jy wil als gevolg van technologie. Maar die realiteit is, technologie begin dikteer waarin jy aandag moet gee. Die tweede ding is, technologie beloof dat jy een stem sal kry en dat mense jou sal hoor. Rarig? Daar is miljoene stemme op sociale media. En daar is bitter min mense wat omgee oor jou opinie. In die derde plek, technologie beloof dat jy nooit eenzaam sal wees. En wat sien ons? Ons sien dat hierdie epidemie van eenzaamheid voortduur. En dat hierdie epidemie versprei reg oor die wêreld. Maar hoekom is ons so aangetrokke tot hierdie beloftes van technologie? Ons is aangetrokke tot hierdie beloftes van technologie, want in ons diepste bewese is ons grootste behoefte om connectie te maak. John Gottman is die wereldse voorste navorser in verhoudings en intimiteit. En hy sê die volgende, hy sê, every day we realize that we are born to bond. Jy is gebore om bande te smee saam met ander. And every day we go out and we bid for connection. Jy maak 'n bid vir koneksie. Elke dag maak jy 'n aanbod vir koneksie met die mense rondom jou. Dis interessant. In sy navorsing in huwelike kom hy agter dat mans wat op pad is om hulle vrouens te los, ignoreer hulle vrouens se aanbiedinge tot koneksie 85% van die keer. En vrouens wat op pad is om hulle mans te los, ignoreer hulle manse aanbiedinge 50% van die keer. Dit lyk asof as jy in 'n gesonde huwelik is, ons mekaar net so tussen 15 en 20% van die kere wat ons aanbiedinge maak vir koneksie, ignoreer. Ons diepste en grootste behoefte is koneksie, is verhouding, is vriendskap. Ek en my vrou is so 'n paar weke gelede op vakantie, by die see, saam met ons dogtertjie Grace, sy is 3 jaar oud. En wat interessant is, is sy staan elke oggend 6 uur op. Maar by die see het sy haarself so flou gespeel elke dag op die strand, dat sy 'n bietjie laat geslaap het. So die een oggend is het al so 7:30 se kant, en ek en Adele sit voor in die TV-kamer en ons kyk TV die oggend, en skielik hoor ons daar word Grace wakker. En sy sê die volgende woorde, guys, where are you? En ons het net een kind, en ons het ouers geword in ons 40, so dadelik hardloop ons na die kamer toe. En toe ons al kom, toe sy so beïndruk met haarself, sy kyk vir ons, sy skud haar kop, en sy sê, Gracie sê, guys, where are you? En mama en papa, kom. Elke dag, ons kinders, ons vriende, ons familie, ons ouers, word daar aanbiedinge gemaak, word daar gebie vir koneksie. En hoe bewus is ons daarvan? Jy sien, ek glo dat jy jou potensiaal en jou menswees net kan verwesenlik in verhouding. Spreuke 27 vers 17 sê, eister slyp eister en so vorm vriende mekaar. Kyk na hierdie woorde van C.S. Lewis.
Hy sê, in each of my friends, there is something that only some other friend can fully bring out. By myself, I am not large enough to call the whole man into activity. Jy het ander mense nodig om jou potensiaal te verwesenlik. Op jou eie in eensaamheid gaan jy nooit tot jou reg kom nie. Om dit te laat gebeur en om los te breek van eensaamheid, offer die boek Spreuke ons wysheid rondom vriendskap. Eerste plek, Spreuke leer ons dat ons in opregtheid moet leef as ons volhoubare verhoudings wil bou. Kyk na die teksgedeelte wat ons vroeër gelees het. Wie graag opreg wil wees en mooi praat met ander, het selfs die koning as vriend. Hoekom wil 'n koning opregte mense om hom of haar hê? Hoekom? Want dis die mense wat jou die waarheid gaan vertel. Dis die mense wat eerlik gaan wees. Spreuke sê op 'n ander plek, die eerlike raad van 'n vriend is soos goeie parfum. Eerlikheid en opregtheid, dis die mense wat ons om ons wil hê. As jy goeie vriendskap wil bou, moet jy opreg wees. En om by opregtheid uit te kom, moet ek en jy kwesbaar wees. Die Engelse woord is vulnerable. Brené Brown, wat ook 'n sosiale wetenskaplike is, sê interessante ding. Sy sê, sy het agtergekom in haar navorsing rondom verhoudings, is daar sekere mense wat probeer inpas. They try and fit in. En hulle sal enige iets doen om in te pas. Hulle is soos verkleermannetjies. Maar die probleem met hierdie mense is, na 'n ruk kom hulle, weet hulle self nie meer wie hulle is nie, en die mense om hulle verstaan hulle ook nie meer nie. En jy kan nie volhoubare verhoudings bou so nie. Maar dan staan ander mense, wat opreg is, wat konsekwent is, wat kwesbaar is, en hulle is net wie hulle is, en hulle wag totdat mense hulle aanvaar vir wie hulle is. En dit is die mense wat meer volhoubare verhoudings bou. Die tweede stukkie raad wat Spreuke ons gee, is liefde. Kyk na die teksgedeelte, Spreuke 17 vers 9. Wie 'n oortreding bedek, soek liefde. Maar hy wat 'n saak weer ophaal, skei vriende van mekaar. Promoveer jou lewe liefde. Is jy bereid om oortredinge te bedek? Hoe doen ek dit? Ek doen dit deur te luister na mense, deur te probeer verstaan, deur te vergewe, deur te versoen. Ek doen dit nie deur te oordeel nie. Ek doen dit nie deur mense te herinner aan dit wat hulle verkeerd gedoen het nie. Want dan begin ons baie skei. Dis interessant, Jesus sê baie duidelik in Matteus 7 vir sy disippels, moenie oordeel nie. Verbeel jouself, jy is op pad om te reis. Jy kom by die lughawe aan en jy gaan na die hek toe van waar af jou vlug vertrek. En toe jy by die hek kom, te sien jy, maar daar's net een oop sitplek. En jy gaan sit op daardie sitplek. En langs jou sit 'n man wat getatoeëer is van kop tot toon. Hy het ringe in elke liggaamsdeel denkbaar. Hy's nie goed versorg nie. Anders hy het vir 'n paar dae nie gebad nie, so hy ruik nie wel nie. Hy's besig om na materiaal op sy foon te kyk wat jy in jou privaat tyd moet kyk, nie in die publiek nie. En dan het hy by Duty Free vir hom 'n bottel whisky gaan koop en hy het hom oopgemaak en hy sit hom daarin drink voor almal. En jy stel jouself voor aan hierdie man en jy sê, hallo, ek is Herman en ek is 'n Christen. Wat dink jy gaan deur daardie persoon se gedagtes? Wat daarvan as die volgende gedagtes deur sy kop kan gaan?
dankie toch, jy's 'n Christen. My lewe is fisies, finansieel, emosioneel, geestelik, moreel, 'n gemors. Ek is op pad om te vlug van al my probleme. Maar gelukkig is jy 'n Christen. Jy gaan na my luister, jy gaan my nie oordeel. Sien, as ons so begin leef, dan word ons 'n radikaal inklusiewe, nie veroordelende, genade offerende, siels genesende, vrees verdrywende, soeker aannemende gemeenskap van irrasionele aanvaarding. Navorsingsstudie op navorsingsstudie wys dat die persepsie van Christenskap is Christene is veroordelend. As jy vriendskappe en verhoudings en selfs jou huwelik wil bou oor die lang termyn, moet jy ophou oordeel. Paulus sê die liefde bedek alles. Die derde stukkie raad wat ons kry in Spreuke is toewyding. Om toegewy te wees in ons verhoudings. Kyk na hierdie woorde in Spreuke 17 vers 17. Die vriend het altyd lief en die broer word gebore met die oog op die nood. Ander vertaling sê interessant, broer word gebore in tye van teespoed. In times of adversity. As dit moeilik gaan. Ons lewe in 'n verbruikerskultuur. As dit nie vir jou werk nie, los dit. Klim uit. Gaan aan met jou lewe. Het E.C. McKenzie sê, it's much easier to make enemies than friends. Dis baie minder moeite. Om toegewy te wees in jou vriendskap, beteken, jy gaan deur die op en die af, die goeie en die slegte tye, die vreugde, die blydskap en die hartseer en die pyn. Jy is daar. Jy het 'n commitment gemaak. Is interessant, navorsing in sielkunde bewys, dat as ek my vreugde en blydskap deel met ander, word het meer. En as ek my hartseer en pyn deel met ander, dan word het minder. Maar ons kan slegs daardie ervarings hê, as ons toegewyd is. En ek weet, jy weet, ons lewe in 'n tyd waar toewyding 'n skaars kommoditeit is. Ons sien dit nie baie nie. Sielkundiges diagnoseer mense met commitmentfobie. Jy nooi mense om by jou huis te kom braai, hulle laat jou nie weet nie. Almal op Facebook sê maybe. Ons kan nie commit nie. Maar die enigste manier hoe jy uit eensaamheid gaan kom, is om jouself toe te wy aan 'n groep mense. Vierde stuk raad wat ons kry uit Spreuke is, verhouding en vriendskap behels risiko. Kyk na hierdie woorde, Spreuke 27 vers 6. Die wonde veroorsaak deur iemand wat lief is vir jou, is baie beter as die baie soene wat jou vyande jou wil gee. Dis 'n risiko. Partykeer dink jy iemand is jou vriend en dan verwond hulle jou. Maar eintlik praat hulle net die waarheid met jou. En ander kere is daar mense wat jou so goed laat voel, maar hulle gee nie om wat met jou gebeur nie. Is valse prys wat hulle jou toesing. Verhoudings behels risiko. Ek en jy neem 'n risiko elke keer wat ons 'n aanbod ontvang of 'n aanbod maak vir koneksie. Ons almal sukkel met die pyn van verwerping. Ek het hierdie week 'n wonderlike gediggie gelees, is baie kort. Die gediggie sê, I went out to find friends, and I couldn't find any friends out there. But then I went out to be a friend, and I found friends everywhere. Toe ek daai gediggie lees, toe dink ek aan Jesus.
Jesus is die groot verwerpingstherapeut. Jesus lewe hierdie antieke wysheid waaroor ons vanaand praat, om seker te maak, ek en jy het 'n ewige verhouding met hom. Kyk na hierdie woorde van 'n vroeë kerkvader, Origen van Alexandria. Hy sê, of all the marvelous and splendid things about him, there is one that utterly transcends the limits of human knowledge. How the mighty power of the divine majesty could have entered into a woman's womb and been born as a little child and uttered noises like those crying children. In Jesus, God became fleshy and messy and needy. God could be touched. God could be hugged. In Jesus, God said, closer is better. Nader is beter. Ons sien hoe Jesus in opregtheid na ons toe kom en sê, ek noem julle nie meer my slawe nie, maar ek noem julle my vriende. Alles wat die Vader aan my openbaar het, dit openbaar ek aan julle. Alles wat die Vader vir my gesê het, sê ek vir julle. Daai is 'n ongelooflike oomblik van kwesbaarheid. Jesus is vulnerable. Johannes 12 vers 47 sê Jesus, ek het nie gekom om te oordeel nie, maar ek het gekom om te red. Jesus reik uit in liefde. Jesus bedek ons oortredinge, hy vergewe, hy versoen. Ons sien Jesus se toewyding in Matteus 20 vers 28. Hy sê, ek het nie gekom om gedien te word nie, maar om julle te dien. Dis sy gesindheid waarmee hy in hierdie verhouding inkom. En dan sien ons hoe Jesus risiko's neem deur die hele evangelie om koneksie te maak. Samaritane, tollenaars, sekswerkers, kinders, vrouens, vissermanne, soldate, selfs die fariseërs wat nie in die dag saam met hom gesien wil word nie, hy verwelkom hulle in die aand. En sê, ek is bereid om jou vriend te wees. Baie van hulle verwerp hom. Maar Jesus vergewe. Jesus aanvaar weer. Jesus is ons ware vriend. Daar is 'n kunswerk wat vir ons as 'n gemeenskap verskriklik baie beteken. En dit dateer uit die 5de eeu. Jy het seker al hierdie kunswerk gesien as jy uit die theater uitstap aan die linkerkant. Dit is getiteld Jesus and Friend en vandag kan jy hom sien in die Louvre Museum. So as jy eendag in Parys is, doen jouself die guns en gaan kyk daarna. Maar hierdie is 'n wonderlike uitbeelding van Jesus wat sy arm op ons skouers sit en ons vashou en ons nader trek en sê, jy hoef nooit weer alleen te wees nie. Ek is jou vriend. Maak nie saak waardeur jy gaan nie, ek sal daar wees vir jou. Elke dag, ek het opgestaan en ek is met julle tot in die einde van die wêreld. Ons groot droom is dat ons as 'n gemeenskap in ware vriendskap sal leef met Jesus. Maar wat ook vir ons verskriklik belangrik is, is dat niemand in ons gemeenskap in eensaamheid sal verkeer nie. Ons wil hierdie epidemie van eensaamheid aanpak. Daarom fokus ons as 'n gemeenskap elke jaar, tussen Mei en Augustus, fokus ons as 'n gemeente om nader aan mekaar te beweeg. Want Jesus het gesê, nader is beter. En ons is opgewonde oor hoe ons hierdie jaar begin. Ons begin hierdie jaar die 10de Mei tot die 20ste Mei met ons Pinkstertydperk. Tydens Pinkster was die Heilige Gees uitgestort en die kerk het ontstaan. Dit is die begin van die kerk en ons wil dit saam vier en ons gaan saam as 'n gemeenskap op 'n 10 dae reis gaan. Ons gaan saam probeer uitvind, wat is hierdie misterie van die Heilige Gees en hoe kan ons die Heilige Gees
meer ervaar in ons levens en in ons alledaagse levens. Vir die volgende 4 maanden gaan ons baie geleenthede hê waar jy kan inskakel. Ons het so 'n pamflet wat achter by die e-desk aan die linkerkant beskikbaar is. En dis al die geleenthede oor die volgende 4 maanden waar jy koneksie kan kom maak. Daar's groot byeenkomste soos hierdie waar ons dienste gaan hou. Daar's byeenkomste vir groepe waar jy op meso vlak, kleiner vlak met mense koneksie kan maak. Maar daar's ook 'n geleentheid vir jou hier waar jy op 'n 1-tot-1 vlak met mense koneksie kan maak. Sodat jou mens wees ten volle kan verwesenlik. Ek wil jou uitlooi na afloop van die diens. Stap deur na die e-desk en tel so 'n blaadjie op. En kyk waar kan jy kom en koneksie maak met mense in ons gemeenskap. Daar's baie van julle wat vanaand hier sit wat ek wil uitdaag. Dalk roep die Here jou om 'n vriend te word vir iemand. Ek dink dis verskriklik belangrik. Die Heer het vir van ons daai gawe gegee om te kan uitreik, om by mense uit te kom wat in eensaamheid verkeer. Wat ons wil bereik in hierdie volgende 4 maande is, ons wil seker maak, almal in hierdie gemeenskap weet, ons gee om en ons is bereid om uit te reik na jou toe. Nou ons as 'n gemeenskap hier by Antioch het vir julle in die begin van die jaar gesê op Visie Sondag dat ons is besig om te kyk na veranderinge in ons diens hier op 'n Sondag aand. En ons het besluit om die naam van die diens te verander in die aande. Dit gaan nie meer bekendstel as Antioch nie. Antioch is nog steeds ons belangegroep vir mense tussen die ouderdom van 18 en 35. En ons het unieke bedieninge vir daardie groep. Ons het unieke groepe vir daardie groep. Ons het unieke retreats, ons het unieke leerervarings. Ons het unieke socials vir Antioch, soos wat baie van julle weet. So daardie bediening gaan nog bestaan vir daardie portiergroep. Maar die naam van hierdie diens gaan verander. Van die 27ste Mei af gaan hierdie diens bekend staan as Mosaic PM. En ons gaan net die naam verander. Die gevoel van die diens gaan dieselfde bly. Die mense wat die sange lei, die predikers gaan dieselfde bly. Maar ons het gedink dit is 'n meer inklusiewe naam as om net 'n diens te gee vir een portiergroep. Want as ek so vinnig kyk, is al baie van julle vanaand hierso. Wat jonger is as 18 en net so bietjie ouer is as 35. Iets wat ons ook besluit het om te verander, en dit het ons gedoen nadat ons in konsultasie was met julle, is om die tyd te verander. Ons gaan die tyd skuif van die 27ste Mei, van 6:30 op 'n Sondagaand, na 6:00 op 'n Sondagaand. So ons wil 6:30 vroeër begin, sodat daar meer tyd is vir ons om ook na die tyd koneksie met mekaar te maak. Baie van julle het vir ons kom sê dat as enkel lopendes is dit nie veilig om so laat in die aand huis toe te ry nie. So ons wil graag die tyd net 'n bietjie vroeër maak. Ek dink veiligheid en sekuriteit is 'n realiteit waarmee ons almal moet deel. Ons het ook interessante navorsing gekry wat gedoen is op die ouderdomsgroep 18 tot 25 in Suid-Afrika, op jong Afrikaners. En is interessant, daar word nou van daai Afrikaners gepraat as die partytjie is verby. In die verlede het daai ouderdomsgroep universiteit toe gegaan en vir 4 jaar hulle self gate uitgeniet en dan gaan werk en so deel geraak van die volwasse wêreld. Deesdae sien ons dat baie meer mense in daardie ouderdomsgroep studeer van die huis af, studeer deur Unisa of een of ander instelling wat hulle help om van die huis af te studeer. Meeste van daardie mense begin werk om werkservaring te kry. So daai ouderdomsgroep gebruik sondaande nie meer as 'n sosiale aand of 'n kerkaand nie. So baie in daardie portiergroep het vir ons gevra om die diens ook vroeër te skuif. So as jy nog enige vrae daaroor het, is jy welkom om ons te kontak.
Maar ons het julle die geleentheid gegee om met ons te praat. Ons het met baie van die leiers binnen in Antioch gepraat. Ons voel goed oor die skuif om dan van die 27ste Mei af die diens Mosaïek PM te noem en om die tyd dan te skuif van 6:30 na 6:00. Ek wil jou uitnooi vanavond. Sal jy asseblief na afloop van die diens 'n draai gaan maak in die e-desk en so 'n pamflet vat. Ons is opgewonde oor dit wat God met ons wil doen as ons nader aan mekaar beweeg. Ons word genoem die liggaam van Christus. Ek wil jou uitnooi, word deel van die liggaam. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat U ons vriend is en dat ons U ons vriend kan noem en dat U ons U vriende noem. Dankie Here dat U uitgereik het na ons toe. Dat U na ons toe gekom het. Dat U risiko's neem. Dat U bly uitreik. Here, help ons ook om daardie risiko's te neem. Om te bly uitreik. Help ons om vriende te wees vir mekaar. Here, mag ons 'n gemeenskap wees wat werklik omgee vir mekaar met die liefde van Jesus. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. As jy graag wil hê ons moet saam met jou bid vanaand, is jy welkom om na vore toe te kom en ons van ons leiers sal hier wees om saam met jou te bid. As jy koneksie wil maak vanaand, is welkom na die e-desk toe te gaan, maar ons het ook 'n punt daar agter van connectors en daar's mense wat graag saam met jou wil connect. Ons gaan ook dan nou uitbeweeg, dis weer Sunday Night Live, ons gaan lekker na musiek luister en lekker saamkuier. Ontvang die seën van die Here. Die liefde van God die Vader, die vriendskap van Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees, bly met elkeen van julle. Amen.